Hallo julle, ek het by Radkas jou maat vir my ma hierdie week gebel en gesê, jy het klomp goed daar by die huis aangevang. Kan jy vir ons bietjie vertel wat alles het jy aangevang? Want jou ma was in 'n toestand gewees. Ja. En sy sê jou suster partytjie was ook in 'n toestand gewees. Ja man, ek gaan net eers voordat ek begin, net vir die maatjies hallo sê. Hallo maatjies, ek hoop dit gaan baie goed. Nee, hoe gaan dit met jou Geraldo? Nee, dit gaan goed, hoe gaan dit met jou? Ja, dit maar gaan ek goed. wil daai Ja, storie hoor, Dis ek wil. vrek interessant. Man, wat ek gedoen het is, ek het so 'n storie van, man wat is ou se naam? Bear Grylls gesien. Hy's awesome, my Ja. pa kyk hom ook. Ja, hy's mos hy man wat so in die wildernis gaan en vrot water drink en mopani warms eet. Hulle noem dit adventure. Adventure, ja. Ek sien toe hierdie ou spring van 'n brug af met 'n bungee jump. Wat? Ja. Hy alleen of was daar mense wat hom gehelp het? Ja, daar was seker mense, maar ek het net vir hom gesien. Hy het alleen gespring. Slim. Maar toe dink ek nou, "Jo, ek wil dit ook doen." Toe vat ek een van my oupa se toue daar in die garage. Ek het dit daar agter sy bakkie se seat gesien, so lekker gele. Was dit 'n sterk tou? 'n baie sterk tou, ja. Okay. So dis die voordeel gewees. Ek het geweet hierdie tou sal nooit breek nie. En toe dink ek moet mos nou eers 'n toetsloopie vat. Toe vat ek een van partytjies se poppe en toe gooi ek hom by die dak af met die tou aan die enkel vasgemaak. Wat? Ja. En toe gebeur wat met die pop? Jo, jy moes dit sien. Sy hele been by die heup afgeruk. Wat? Dis hoekom partytjie so in 'n toestand was. Dit moet wees. Dit was 'n gunsteling pop, maar hy het die meeste gewig Yes. gehad en hy weeg soveel soos ek. Hy lyk ook soos ek. Toe vat ek hom. En toe gebeur wat? Wat het jy toe die pop gesien en toe besluit jy nee, jy gaan dit nie doen nie, of het jy dit toe gedoen omdat jy gesien het dat jy beter as die pop kan wees? Man, kyk gou na my bene. Sien jy, ek het nog al twee. Ja. Ek het nie gespring nie. Het jy nie gespring nie? Nee, want ek het mos nou die toetsloopie gehardloop. O, en toe sien jy dit werkie. Toe sien ek dis 'n riskante storie hierdie. Ek gaan dit nie aanpak nie. Ja, sien nou wat het jou laat besluit om dit toe nie te doen nie? Die toestand van die pop. Die toestand van die pop. Ja. Okay. Nou waar laat dink dit jou? Nee, ek dink maar net daaraan dat ons altyd so braaf kan wees en sekere goed kan doen, maar as dit by Jesus se goed kom, dan is ons baie bang om goed aan te pak en ons wil dit nie doen nie want ons is bietjie versigtig, maar as dit by sulke goed doen soos bungee jump en adventures, dan doen ons dit want ons hou van daai excitement en daai adrenaline wat deur ons lyf gaan. Maar as dit by Jesus se goed kom, dan dink ons 1 of 2 keer moet ons nie, Ja, kan nou, ons nie. Dis wat oupa toe gesê het. Hy het gesê, ek was dalk bang om te spring, maar die Heilige Gees vat daai vrees alles weg. Hy het gesê, as Jesus in jou lewe, dan gee hy jou die moed om enigiets aan te pak. Nou nie bungee jump nie, maar sê nou maar jy moet met 'n maatjie gaan praat, of enigiets soos hierdie oor Jesus en vir mense help, of liefde uitdeel, of Kersfeespakkies, enigiets uitdeel, of goedheid wys, dan gee Jesus vir jou krag en die moed om dit te doen. Nie soos wat ek bang was om met hierdie tou af te spring nie. So wat jy nou eintlik sê is dat ons moet die Heilige Gees vertrou om sekere goed te doen. Verseker. Yes, verseker. soms vergeet 'n mens, nee, want jy wil net jou eie goed doen. Ja, dit is ongelukkig die ding, man. Jesus is baie meer as hy tou, want soos wat oupa ook gesê het, daai tou sal reguit ruk, want omdat hy so sterk is. Ja. Maar as jy nou regtig dit reg wou doen, moes jy 'n rek vat, né? Want die rek gaan maak dat jy stadiger spring en al daai goedjies. So toe sê hy, dis jy moet net die regte ding doen en die regte ding geestelik is om Heilige Gees aan te neem sodat hy jou krag sal gee en moed sal gee om sy werk te kan doen. Yes, jou oupa is baie slim, man. Hy is slim. Hy is baie slim. Hy het seker al matriek gehad. Ja, okay, maatjies, ons gaan gou bid. Okay. Sluit die oë. Okay. Jesus, dankie vir die wonderlike dag. Jesus, dankie dat ons weer net met ons maatjies kan gesels wat ons so baie mis. Jesus, ons hoop hulle mis ons ook en ons kan ook nie wag om hulle te sien nie. Jesus, dankie vir die boodskap wat U op ons harte gesit het om met die maatjies te kan deel, om altyd te weet om op die Heilige Gees te vertrou met sekere goed en dan ook op Jesus te vertrou. Dankie Jesus vir die wonderlike dag. Ons bid dit alles in U naam en ons almal sê amen. Bye maatjies. Bye. Goeiemôre en baie welkom by vanoggend se freshkerk hier in ons nuwe plek waar ons kerk hou by die kajak. So ons is baie opgewonde om een van die dae ook saam met julle hier fisies kerk te kan hou. Maar op hierdie stadium is ons bly jy's ingeskakel daar waar jy op jou sitkamerbank dalk by die huis sit. Ons is besig met 'n reeks oor Handelinge en soos julle weet, kyk ons 'n bietjie na die begin van die kerk en hoe die kerk begin het. Juist vir ons wat kerk op 'n nuwe manier moet doen. En ons het gesien dat die disippels die krag van die Heilige Gees ontvang het.
en dat soveel mense aangeraak is en bekeer is en volgelinge van Jesus begin word het in Handelinge. En ons gaan vandag verder kyk en ons gaan Handelinge 4 vanoggend lees. So kom ons sluit net saam die oë en dan raak ons stil voor die Here. Liefdevolle Hemelse Vader, baie dankie weer vir hierdie geleentheid wat ons vanmôre het om uit U woord uit te kan lees, om saam met mekaar hier te kan sit en opnuut opgewonde te kan wees oor die roeping wat U vir ons kom gee, die beloftes wat U aan ons gemaak het. En mag ons dit uitdra waar ons ook al gaan en die kerk versprei en groei deur U naam en deur die krag van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan dan nou Handelinge 4 lees vanmôre en ek wil hê julle moet sommer oopstaan. Ek gaan die hele gedeelte lees van vers 1 af tot vers 21 wat nogals 'n lang gedeelte is. Petrus en Johannes was nog besig om met die mense te praat toe die priesters, die bevelvoerder van die tempelwag en die Sadduseërs op Petrus hulle afstorm. Die priesters en die ander was onthuts omdat die apostels die mense geleer het en verkondig het dat die opstanding uit die dood deur Jesus se opstanding 'n werklikheid geword het. Hulle het Petrus en Johannes gevange geneem en hulle, omdat dit al laat was, in die tronk gesit tot die volgende môre. Tog het baie van die mense wat hulle prediking gehoor het, gelowig geword en die getal gelowiges het aangegroei tot omtrent 5000. Die volgende môre het die raadslede, die familiehoofde en die skrifgeleerders in Jerusalem vergader. Ook die hoofpriester Annas en Kajafas, Johannes, Alexander en al die ander lede van die hoofpriesterlike familie was teenwoordig. Hulle het die apostels voor hulle laat bring en hulle ondervra. Deur watter krag en in wie se naam het julle dit gedoen? Toe het Petrus, vol van die Heilige Gees, vir hulle gesê: Raadslede van die volk en familiehoofde, julle verhoor ons vandag oor 'n weldaad aan 'n siek man en oor hoe hy gesond gemaak is. Julle almal en die hele volk Israel moet weet dat dit in die naam van Jesus Christus van Nasaret is, dat hy hier gesond voor julle staan. Die Jesus vir wie julle gekruisig het, maar wat God uit die dood opgewek het. Hy is die klip wat deur julle die bouers afgekeur is. Juis hy het die belangrikste klip in die gebou geword. Hy bring die verlossing en niemand anders nie. Daar's geen ander naam op die aarde aan die mense gegee waardeur God wil dat ons verlos moet word nie. Die Joodse raad was verbaas toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien, want die raad het geweet, dit is maar ongeleerde en eenvoudige mense. Die raadslede het hulle ook herken as volgelinge van Jesus. En toe hulle nog boonop die gesonde man by die apostels sien staan, kon hulle niks teen hulle inbring nie. Die raadslede het hulle toe beveel om die raadsaal te verlaat en die saak met mekaar bespreek. Wat gaan ons met hierdie mense maak, het hulle gevra. Dat 'n onmiskenbare wonder deur hulle plaasgevind het, is vir al die inwoners van Jerusalem duidelik. Ons kan dit nie ontken nie. Maar om te voorkom dat hierdie dinge nog verder onder die volk versprei, moet ons hulle met dreigemente verbied om weer in die naam van Jesus met iemand te praat. Daarna het die raad die apostels weer laat inkom en hulle beveel om glad nie verder in die naam van Jesus iets te verkondig of te leer nie. Maar Petrus en Johannes het vir hulle gesê: Julle moet maar self besluit wat voor God reg is, om aan julle gehoorsaam te wees of aan God. Wat ons betref, dit is onmoontlik om nie te praat oor wat ons gesien en wat ons gehoor het nie. Nadat die raad die apostels daarbey nog ernstig gedreig het, het hulle losgelaat. Hulle het dit gedoen omdat hulle geen rede kon vind om hulle te straf nie, en vanweë die houding van die volk, want al die mense het God geprys oor wat daar gebeur het. Die man wat deur hierdie wonder gesond geword het, was immers al oor die 40. Bietjie onbelangrik om te sê hoe oud daai man was, maar hierdie storie, as ek dit lees, en aan die einde van dit, het ek net hierdie gevoel van, wow, ek wil soos Petrus wees. Ek wil soos daai mense wees, Petrus en Johannes. Want sien, hier het Petrus ingekom voor die who's who van die kerk, die Sanhedrin, wat 71 lede, ouderlinge basis van die kerk was, wat uit Sadduseërs en Fariseërs bestaan het, die hoofpriester, almal baie geleerd, almal het die Ou Testament op die punte van hulle vingers geken. En hy kom staan voor hierdie mense, wat autoriteit en gesag gehad het, dieselfde autoriteit en gesag waarmee hulle Jesus veroordeel het en aan die kruis gehang het. En hy kom staan op voor hulle en hy kom sê, ek dien hierdie Here en dit is wie hy is.
Hy weet selfs dat hulle nie eers aan die opstanding glo nie, maar hy verkondig Jesus se opstanding aan hulle, ten spyte van wie hulle is en wat hulle glo. En ek dink dit vra baie moed. Dis amper soos om by Loftesversveld in die middel van die veld te gaan staan en te sê ek verkoop WP keppies. Dis net ongehoord. En as ek hierdie storie lees en ek sien Petrus staan daar en sê, hier staan ek kan niks anders doen as om te praat oor dit wat in my hart is en dit wat ek ervaar nie. Dan voel ek amper soos die fliek jare terug van Harry met Sally, waar sy verskriklik te kere gegaan het aan die etenstafel en die vrou langs aan het net gesê, ek wil graag bestel wat sy het. Want dit is wat ons sien. Ons wil so bravade en moed hê, wat Petrus en Johannes ook hier gehad het. En wat hierdie moed eintlik nog meer indrukwekkend maak, is dat dit dieselfde Sanhedrin was, wat genadeloos en liefdeloos was, en dat dit dieselfde Petrus was, wat net 'n rukkie terug, waar Jesus vir hom gesê het, moenie in my pad staan nie, Satan, want jy dink nie aan wat God wil hê nie, maar wat aan mense wil hê. En dieselfde Petrus wat gesê het, hy ken nie vir Jesus nie, en hy weet nie wie hy is nie. Dis die Petrus wat nou hier vol waagmoed, vol bravade en vol moed staan, en sê, ek kan nie anders as om die naam van Jesus te verkondig nie. Dis waaroor ons vandag praat. Bravade, moed, daai vrymoedigheid, want dis op die ou en daai vrymoedigheid wat gemaak het dat die Sanhedrin, hierdie Joodse raad, uitoorlê is. Hulle kon niks sê nie, want hulle, as ons in vers 13 lees, het hulle gesê, hulle was verbaas toe hulle Petrus en Johannes se vrymoedigheid sien, want die raad het geweet, dit is ongeleerde en eenvoudige mense. En die raadslede het hulle ook herken as volgelinge van Jesus. As gevolg van daai waagmoed, daai vrymoedigheid wat Petrus en Johannes gehad het, die Joodse raad kon niks teen hulle hou nie. Ek wil vanoggend vir jou kom sê, jy kan ook soos Petrus en Johannes wees. Dalk wens jy al jou hele lewe lank dat jy ook die moed gehad het van die Bybelse karakters en die superheroes van die Bybel, of van iemand anders na wie jy dalk opkyk in die gemeenskap, in jou familie. Ek wil vanoggend vir jou kom sê, hier in hierdie storie is doodgewone vissermanne gebruik om die Here se naam te verkondig en om sy evangelie te versprei. Doodgewone vissermanne wat ook al in hulle lewe baie foute gemaak het, wat selfs bedrieg het, gejok het, wat mislukkings in hulle lewe gehad het, gewone mense. En dit is so wonderlik om te weet, Jesus gebruik gewone mense. Hy kies nie altyd die A-span om sy werk te doen nie, hy kies ook die wat op die reservebank sit, en die wat in ons oë dalk nie goed genoeg is om die werk te kan doen nie. Maar deur die krag van die Heilige Gees, en daai moed wat die Heilige Gees vir jou gee, kan jy enige iets vermag. Dis wonderlik om te weet, die Here gebruik almal van ons. Maar, dan het ons ook geen verskoning om te sê, ek is nie goed genoeg om die Here se naam te verkondig nie. Ek is nie 'n goeie spreker nie, of ek kan nie voor mense staan nie, en ek is bang en ek is vreesbevange. Al hierdie verskonings kom sê hy vir ons, kan jy nie eintlik sê nie, want ek is by jou en ek gee jou die krag. Hoe werk hierdie moed wat ons kry? Hoe kry ons hierdie moed om in die Here se naam te kan gaan verkondig en om op te staan vir dit wat reg is volgens die wil van die Here? Ek wil 3 goeters vanoggend by jou los. En die een is as gevolg van die beloftes wat God en Jesus aan ons gemaak het. Ons sien in Deuteronomium het hy vir Moses gesê, ek sal vir jou die land gee. En amper presies dieselfde woorde kry ons in Josua, waar hy vir Josua gesê het, ek sal vir jou die land gee. Vir Abraham, vir Isak, vir Jakob het hy almal daai woorde gegee. Ek sal dit vir jou gee. Ek maak 'n belofte aan jou. En in die Nuwe Testament sien ons in Matteus 28, daar waar die Here vir ons hierdie opdrag kom gee om uit te gaan in die wêreld uit, kom sê hy vir jou, ek gee vir jou al my gesag, al my autoriteit, sodat jy dit kan gaan doen. 'n Belofte wat hy aan ons maak. En al wat ek en jy moet doen, is om daai belofte te claim, om uit daai belofte uit op te tree. Tweede ding wat hy vir ons kom gee, is roeping. Hy kom gee vir ons die opdrag, gaan
In Genesis 1 sê hy, gaan en vul die aarde. In Matteus sê hy vir ons, gaan maak disippels in my naam. Gaan. Nie sit en wag en handjies gevou en niks gaan gebeur nie, maar gaan uit, gaan doen iets. En ek gee jou hierdie opdrag om dit te kan doen. Dit is nogals vir my wonderlik om dan te weet, ons kan partykeer so top oor klein goedjies oor, wat se werk moet ek doen? Is dit nou die werk vir my, of watter beroep moet ek eendag gaan doen? Wat moet ek gaan studeer? Al hierdie dinge kan so druk op ons plaas. En eintlik kom haal hy hierdie druk van ons af en kom sê hy, dit maak nie saak watter werk jy het, watter beroep jy gaan doen, wat jy gaan studeer op universiteit, of in watter span jy speel, watter sport jy doen nie. Wat jy ook al doen, as jy dit in my naam doen, vir my lief is, en vir jou naaste lief is, dan sal ek jou seën. Dan sal ek jou seën en jou die krag gee om dit te kan doen. En dan gaan jy suksesvol wees in my naam, met die krag van die Heilige Gees. So ons kan vashou aan God se beloftes, en ons kan sy opdragte uitvoer. Ons kan dit alleenlik regkry as gevolg van die derde ding, die teenwoordigheid, alomteenwoordigheid van Jesus, en dit in die inwonende Gees, wat hy hier vir sy disippels gegee het. Maar dieselfde Gees, wat ek en jy ook in ons binneste het. Hoe wonderlik is dit om nie te weet, dat wanneer hy vir Moses gesê het, ek sal by jou wees nie, wanneer hy vir Josua gesê het, ek sal by jou wees, vir Abraham, vir Isak, vir Jakob, ek sal by jou wees, kom sê hy vandag vir jou, ek sal by jou wees, ook in die moeilike situasies, die onseker situasies, waar jy nie weet wat jy moet doen en waartoe jy moet gaan nie. Ook as jy iets nuuts wil begin, 'n nuwe kerk, 'n nuwe beweging, sal ek by jou wees. Jy hoef dit nie alleen aan te pak nie. Dit laat my dink, gaan ek 'n trekkie terug staan en wonder, moet ek of moet ek nie? Of gaan ek 'n trekkie vorentoe gee, juis omdat ek weet, ek het die krag van die Heilige Gees. Efesiërs 3, vers 12 tot 16. Daar sê hy, in ons verbondenheid met hom, en deur ons geloof in hom, kan ons met vrymoedigheid, dieselfde vrymoedigheid wat ons van gelees het in Handelinge, en vrymoedigheid en vertroue na God gaan. Daarom bid ek, dat julle nie moedeloos word, omdat ek om julle ontwil ly nie. Julle moet dit eerder as 'n eer beskou. En dan net so eentjie aan, sê hy, ek bid dat hy deur sy Gees, uit die rykdom van sy heerlikheid, aan julle die krag sal gee, om innerlik sterk te word. Partykeer het ons nie eers die vrymoedigheid, die boldness en die moed om na God toe te gaan en hom te vra en tot hom te bid vir die dinge waarmee ons sukkel nie. Ons wil dit self hanteer. En hier kom sê hy vir jou, ek gee selfs vir jou meer moed, ek gee vir jou meer bravade as om net met my te kom praat oor die dinge in jou lewe, maar om regtig uit te gaan en 'n verskil te maak. En hierdie moed wat ons kry deur die Heilige Gees, is nie net wanneer die Heilige Gees ons vul met sy teenwoordigheid nie. Hierdie moed is iets waarvoor ons moet bid gedurig deur. En hierdie moed is iets wat net inskop wanneer ons daai eerste tree neem en iets gaan doen. Ek kan in my eie lewe vir jou vertel dat dit vir my nou nog bang is. Ek is nou nog bang om voor mense te praat en voor mense te gaan staan en iets te sê. Ek het 'n senuweeknoop voor dit. En wanneer jy dit begin doen, is eers in daai oomblik wat jy voel, sjoe, nou raak ek rustig. Het gebeur bitter min voor die tyd, wat ek voel ek is nou heeltemal kalm om iets te gaan aanpak. Ons weet, voor jy gaan bungee jump, soos ons gehoor het van Radkas en Geraldo vanoggend, wat waaghalsige dinge doen. Jy kry waarskynlik daai moed eers in die oomblik wanneer jy gespring het, of selfs eers daarna, wat jy sê, dit was nie so erg nie. Ek het vrede en ek voel rustig daaroor. Ons kry daai moed wanneer jy daai eerste tree neem en wanneer jy iets begin doen. Vrymoedigheid is dit wat ons doen aan 'n dringende oortuiging, daai pluk in jou binneste wat die Heilige Gees, daai oortuiging wat jy in jou binneste kry. Vrymoedigheid is dit wat ons doen aan 'n dringende oortuiging in die aangesig
van 'n bedreiging deur die krag van die Heilige Gees. Hierdie bedreiging kan regtig 'n ernstige gevaar in jou lewe beteken. Dit kan beteken jy staan voor iemand wat jou lewe wil neem. Dit kan beteken jy moet 'n belangrike besluit maak of jy staan by 'n krisis of 'n keerpunt in jou lewe. Maar hierdie bedreiging kan ook beteken jy gaan dalk iets verloor. Jy gaan dalk jou werk verloor, jy gaan dalk 'n vriendskap verloor, jy gaan dalk 'n verhouding verloor, jy gaan dalk jou huis verloor ter wille van die verspreiding van die evangelie en ter wille van die uitbou van die koninkryk van God. Ek dink die moed van die Heilige Gees is daai bravade wat vir ons in sulke situasies sê, so what? So what as ek my werk verloor ter wille van opstaan en teen korrupsie praat, dinge wat verkeerd by my kantoor dalk gebeur. So what as ek my reputasie moet opgee om op te staan vir ongeregtigheid wat in die gemeenskap plaasvind. Daai so what, bravade en moed wat die Here vir ons gee om amazing goed in ons lewe te kan doen. 1 Johannes 4 vers 4 wil ek na toe blaai, wat sê, julle behoort aan God, liewe kinders, en het die valse profete klaar oorwin, omdat hy wat in julle is, groter is as die duiwel wat in die wêreld is. Hulle behoort aan die wêreld, en wat hulle sê is dis van die wêreld afkomstig, en die wêreld luister na hulle. Ons behoort aan God, en wie vir God ken, luister na ons. Wie nie aan God behoort nie, luister nie na ons nie. Hieraan kan ons die gees van die waarheid en die gees van dwaalleer onderskei. Ek dink nie Jesus het aan die kruis gesterf. God het nie sy enigste seun gestuur om te ly en geslaan te word en dood te gaan aan 'n kruis, sodat ek en jy op ons sitkamerbank terugsit en sê, ek is nie die een nie, of ek is te bang, of ek beplan my aftrede, ek is besig om geld saam te versamel en ek is besig om 'n werk te doen sodat ek eendag net 'n rustige aftrede kan hê nie. Nee, ek dink die Here Jesus het aan die kruis gesterf sodat ek en jy kan opstaan en sê, ons gaan dit doen. Ek het die moed om op te staan en te sê en vorentoe te beweeg. Partykeer twyfel ons en is ons besluiteloos en moet ek dit doen of moet ek dit nie doen nie. Maar daai koste wat dit van jou vra, daai opoffering om dalk moed aan die dag te lê om vorentoe te beweeg, is baie minder as die koste wat jy gaan betaal omdat jy dalk nie daai stap geneem het nie. Omdat jy dalk teruggestaan het, getwyfel het, stil gebly het en nie opgetree het nie. Ja, as ons die wil van die Here doen, dan gaan daar vervolging wees, daar gaan teenkanting wees, want dit is wat die evangelie doen. Die evangelie kom loodreg teen dit wat die wêreld vir ons sê. So jy gaan teenkanting en vervolging in jou lewe ervaar. Dalk nie vervolging waar jy gaan staan en waar jou lewe op die spel gaan wees nie, maar vervolging waar iemand jaloers gaan wees, waar iemand jou gaan wil stop om iets goeds te doen, waar iemand te trots gaan wees of in jou pad gaan staan om dinge te kan doen. Selfs in die kerk is daar mense wat in ons pad staan om goeie werke te doen, om die evangelie te versprei. So dit gaan jy kry. Maar die Here sê vir jou, hy het nie vir jou die krag gegee van 'n boor wat 'n kragtige toestel is. Is tog mos nie gemaak om in 'n gereedskapkissie by die huis te lê nie. Hy's gemaak om gebruik te word, om die toets van hitte en van werk en van 'n sterk muur te deurstaan, om deur 'n muur te kan boor. En dis die krag waarmee ons in ons hande sit. Ons dink baie keer ons is magteloos, maar die Heilige Gees binne in ons gee vir ons daai moed en daai krag, alles wat ons nodig het om berge te kan versit. Die Here gaan dalk nie van jou vra om jou huis te verkoop en na 'n vreemde land toe te trek waar daar baie vervolging is en waar jy Bybels moet versprei nie. Nie almal van ons kry daai roeping in ons lewe nie. Maar die feit dat iemand bereid is om sy lewe op te gee ter wille van die evangelie, laat my dink,
wat is dit om my werk op te gee? Of miskien 'n slegte verhouding waarin ek is? Of 'n familielid wat ek dalk moet aanpraat, 'n vriend wat dalk nie op die regte pad is nie. Dinge wat ek dalk moet doen. Hoe erg is dit dan vir my? Dit gee my moed om dit te kan doen. Daai dinge wat in my lewe dalk vir my moeilik is, daai klein goedjies waar ek moet opstaan vir die evangelie en van wat nie reg en wat verkeerd is in die wêreld nie. En dit is hoekom ons, as ons nou terugblaai na Handelinge, toe Handelinge 4, vers 4, dit wat ons vroeër gelees het, dan is dit presies wat gebeur. Hierdie moed wat ons het in die gesig, in die aangesig van bedreiging en van vrees, is die moed wat aansteeklik is. Vers 4 sê, tog het baie van die mense wat hulle prediking gehoor het, gelowig geword, en die getal gelowiges het aangegroei tot omtrent 5000. Ons lees dit ook in Filippense 1 vanaf vers 12 tot 14, waar Paulus gesê het, ek het hierdie boeie aan, ek gaan dit nou vir julle lees, ek wil hê julle moet weet, broers, dat wat my oorgekom het, juist die verkondiging van die evangelie bevorder het. Dit het daarop uitgeloop, dat die hele keiserlike wag van al die ander nou besef, dat dit ter wille van Christus is, dat ek 'n gevangene is. Deur my boeie is die meeste broers ook in hulle vertroue op die Here gesterk, en hulle waag dit, al hoe meer om die woord van God onbevrees te verkondig. Hierdie moed, hierdie eerste trekkie wat ons neem, is aansteeklik. En dit is hoe die evangelie gaan versprei, deur hierdie krag wat ons van die Heilige Gees af kry. So ek wil jou los met hierdie vraagie, dat wat moet jy miskien hierdie week doen? Watter stap moet jy neem? Watter baie brawe stap moet jy neem? Om dalk vir iemand op die regte pad te help. Om dalk op te staan vir dinge wat verkeerd is. Watter brawe stap moet jy dalk neem om weg te stap uit iets uit wat nie die wil van die Here is nie. En mag jy die moed hê en die bravade om juist dit te kan doen, want jy het die krag van die Heilige Gees in jou om berge te kan versit. Ek gaan vir ons afsluit en ek wil hê julle moet sommer julle oë toemaak as ek vir ons die gebed wat juis in Handelinge aan die einde van hierdie hoofstuk gebid is, as ek dit vir ons gaan lees. Want dit is wat Petrus en Johannes na afloop van hierdie konfrontasie met die Sanhedrin vir mekaar en vir die volk en vir die rondom hulle ook gesê het. Handelinge 4 vers 29. En nou Here, kyk hoe dreig hulle ons. Gee dat u dienaars met volle vrymoedigheid u woord sal verkondig. Laat u hand genesing bring en laat daar tekens en wonders plaasvind deur die naam van die heilige dienaar Jesus. Nadat hulle gebid het, het die plek waar hulle bymekaar was, geskud. Hulle is almal met die Heilige Gees vervul en het met vrymoedigheid die woord van God verkondig. Amen.